Hallo daar, kom ek leer jou vandag oor vergifnis. Die Here sê, vergewe jou medemens net wat ek vir jou vergewe. Reg, maar jy vra jouself altyd, maar wie gaan slegs vir my, wie gaan vir my opstaan aan alles wat al gebeur het tot en met nou? Reg, jy daai innerlike innerlike konflik wat jy veg in jou kop die hele tyd. Wat het ek gedoen om daai en daai te verdien? Maar ek wil vir jou vandag 'n versie lees uit Romeine 12 vers 19. Geliefdes, moet julle nie wreek nie, maar laat ruimte vir die oordeel. Daar staan immers geskryf, aan my kom die wraak toe, ek sal vergeld, sê die Here. Reg? Hoekom is dit belangrik om te vergewe? Wanneer jy nie vergewe nie, wanneer jy nie vergeet oor wat gebeur het nie, die duiwel bring dit terug konstant. Dan bou hy daai innerlike konflik in jou oor dat dalk is dit jou skuld, jy kon beter gedoen het, jy kon dit of daai gesê het. En dan vergeet jy om te onthou wat die Here vir jou al gedoen het. Jy vergeet oor daai al daai goeie tye in jou lewe wat al gebeur het. So nou fokus jy net immers op daai een deel van wat gebeur het. Reg? So wanneer jy nou gelukkig en jy is net opgewonde oor 'n beter toekoms, oor 'n beter lewe, sal die duiwel kom en hy sal jou herinner, onthou jy daai een keer Angelo het 'n stoel van jou gesteel, Angelo het so sulke woord aan jou gesê, en dan begin jy dink hoe dit jou swak gemaak voel het daai tyd. Dit maak jou dink oor hoeveel dit jou seer gemaak het daai tyd. Nou fokus jou kop en jou hart net op daai een oomblik van jou lewe, vir daai hele dag of vir daai hele uur of wat ook al, en dit hou jou terug van wat jy moet doen. So ek wil vir jou vandag herinner, onthou, dit is baie belangrik om te vergewe en moenie dink aan wraak neem nie, want dit is nie joune nie. Soos wat die Bybel vir ons sê, soos wat Romeine 12 vir ons sê, vir ons herinner, dit is nie ons sinne nie. Wanneer jy deur iets gegaan het, vat dit na die Here toe. Sê vir hom eerder, Vader, dit en dit het my so geplan, my so seer gemaak, help my om oor dit te kom. Dan sal die Here jou help. En daarom kan die duiwel nie terugkom en sê, onthou jy daai tyd wat Piet Pompies vir jou so en so gesê het, nou is jy stak in daai deel vir die hele dag en jy val onder depressie en jy voel angs oor die toekoms, want as jy nie vergewe nie, as jy nie mense vergewe nie, dan worry jy oor die toekoms, dan worry jy oor die volgende persoon wat kom. Wanneer jy nie vergewe nie, kom ek maak jou 'n voorbeeld, wanneer 'n hond blaf voor hy byt, na volgende hond wat gaan blaf, jy gaan aanneem dat daai hond gaan byt, want jy het nie vergewe nie. Dis 'n teken klaar in jou kop, en dit gaan lei totdat jy goeie dinge in jou lewe reject. Mense wat kom in jou lewe om jou reg te help, dat jy hulle wegstoot, omdat jy bang is die selfde ding gaan gebeur, want jy het nie vergewe nie. Maar as jy vergewe en jy vergeet en jy beweeg aan, dis daai tyd wat die Here sy hand strek na jou toe en hy jou net gebruik, want hy kan ook nie sit in 'n bitter, seer en gebroke hart nie. So gaan na hom toe, vra vir hom om jou te help, om jou siel te red van al hierdie anger, en laat gaan, let go. Daar's niks wat jy nou kan doen oor die verlede nie. Gee alles aan hom, en onthou, in alles wat jy doen, onthou om te vergewe, okay?